Tanya by neuropatie en by askelerose, hoë bloeddruk, hoë bloedsuiker en by insulienweerstandigheid en al die goed wat ek genoem het, is daar 'n bose vyand. As jou selle nie reg werk nie, jou limfvatstelsel dreineer nie jou afvalstowwe, wat jy elke dag jouself vervaardig. Jy is nie so heilig om te dink dat jy nie afval vervaardig nie. Jy vervaardig enorme hoeveelhede afval elke minuut, elke sekonde van die dag en dan sterf daar nog selle af ook en dit moet vervang word met nuwes in jou bloedstroom en met jou immuunstelsel en vanuit jou beenderen en om jou prachtig en jonk en gezond te hou. Is daar een boef waarvan niemand praat nie en die man sal vir jou praat van hoe Uriensuur en hulle sal vir jou praat van gout en laat ek nou maar vir jou sê, ek wat alles reg doen in my lewe is bekruip deur hierdie boef van hoe Uriensuur. En ek het alles reg gedoen in my lewe. Maar stres speel 'n faktor en moegheid speel 'n faktor dat jou biologiese funksies nie altyd werk soos wat dit moet werk nie. Ek wil vandag praat en ons gaan sekerlik meer as een onderwerp oor of een praatjie oor hierdie ding hê oor Uriensuur. En die skade wat Uriensuur aanvang. En met die skeuwmasjien wat ons hier het, ek weet daar is mense wat nou verskriklike indrukwekkende verslag oor skeuwes doen, maar hulle kom nie by die essensie van die probleem uit nie. En die essensie van die probleem gaan terug na die bloedvatstelsel toe, na dik bloed toe en na die hart wat die hart kan pomp en wat hy nie kan pomp nie en ons meet het met die elektriese impulse. Vra jy enige mens of hulle diabetiese, hoë normale bloedsuiker het, dan sê hulle toets normaal. Totdat ons hulle hier in die fabriek toets. Hoekom sal ook nou belangrik wees? Want jy gaan vir 'n ander siekte, nie vir Uriensuur nie, jy gaan vir 'n ander siekte. En die mense wat hierdie Uriensuurprodukte ken, ek gaan nou nie die name noem nie, want nou kry ek 'n skoot hier tussen die oë. Lees maar wat is die nagevolge. En iemand wat hier in die fabriek ingekom het in 'n reistoel, wat 20 jaar lang op daai produkte was, sodat hy elke middag sy ou biertjie of 3 of 4 in sy wynkie kan drink. Hy het net 'n ou pilletjie gedrink, so 'n klein wit pilletjie en over en out is dit en dan. Eendag dan sê die liggaam vir jou, nou is dit tyd om te betaal. Vele mense onder druk, onder 'n andere maagsuur. Is nog 'n praatjie waaroor ons gaan lewer, maar kom ons gaan na die Uriensuur toe. Menslike biologie is baie eenvoudig, net geweldig kompleks. Solank as wat ons 'n mediese geskiedenis in die geskiedenis van die mens opgeteken het, wat waarskynlik 400.000 jaar is, of ek weet nie, wat die mense gesondheid en saak was, werk die mense biologie nog steeds soos wat dit werk. Hy het nog nie verander nie. Al wat verander het, is moderne medisyne. Toekasse tyd het ons 6 of 7 siektes gehad, vandag het ek weet nie 6 of 700. En vir elkeen is daar 'n pil op die mark. Toekasse mense het nie hierdie medikasies gehad nie, en hulle het ook anders doodgegaan as ons. Hulle het met oorloë of met peste doodgegaan. Moderne medisyne het ons wysgemaak dat die biologie van die liggaam werk met hulle medikasie, en nie met natuurlike voeding nie. En jy kan nie glo hoeveel mense is afgerig soos budgies. Ek het 'n ou pilletjie nodig, ek het dit nodig. Hulle het geen benul oor wat binne in hulle biologie aangaan nie. En moenie dit vir hulle vertel nie, want ek gaan net na my dokter luister. Hy het geen verantwoordelikheid teen oor hartlywigheid nie. Hy het geen verantwoordelikheid teen oor om sy bloed skoon te maak nie. Hy het geen verantwoordelikheid oor wat hy eet en drink nie. Hy het geen verantwoordelikheid oor sy slaappatroon. My dokter sal vir my 'n pilletjie gee. My dokter sal vir my stout kind 'n pilletjie gee terwyl hy bid en skrou om hulp. Verbruikers word stilweg wysgemaak dat die immuunstelsel 'n mindere of 'n verwaterde funksie in hierdie liggaam het. En dit is alles behalwe wat dit is. En dit beteken
dat die moderne leefstijl verskillende siektetoestande op ons meebring, wat nie deur die immuunsysteem gesond kan maak nie, want ons ontneem die immuunfunksie in die lichaam met dit wat ons doen. Ons onderdruk hom, ons negeer hom. Ons wil nie hê die immuunstelsel moet ons gesond maak nie. Ek wil hê jy moet glo 'n pilletjie moet jou gesond maak. Dit is alles alleen. En dan gaan ek dit met 'n pynstiller doodmaak. En môre begin die proses van vooraf. Organe is uiters kompleks in hulle werkinge. Hulle werk per instruksie van die immuunsysteem en in opdragte van die brein, van hormone en van die senuwees. As jy nou na ons vorige praatjies geluister het, dis hoe jou organe werk. As jou organe beïnvloed word deur medikasie en met allerhande snaakse goede, dik bloed, hoë suiker, jy moeilikheid. Vir die liggaamse organe om funksioneel en reg te werk, het hulle 'n bepaalde resept met bepaalde bestanddele en voeding van alle, bo alles nodig. Meeste vroue sal weet, veral die wat kook en bak, dat as jy een bestanddeel uit 'n belangrike koek of ding haal, dan flop jou koekie. Jou liggaam is ook 'n ou koekie. As jy van hierdie belangrike bestanddele in die bak van jou ou koekie uithaal, gaan jou koek nie bakkie. Jy gaan iets anders bak, en ek gaan nou nie daai woord regtig gebruik. Organe en die liggaam is presies dieselfde. Elke orgaan benodig 'n bepaalde groep bestanddele of voeding om te werk en funksioneel reg te werk. Soos gesê, as ek een belangrike bestanddeel uit die mengsel laat, sukkel daai orgaan. Koekie gaan nie bakkie. Organe, kliere en die spysverteringsstelsel en spiere om reg te werk, het bepaalde voedingsbestanddele nodig vir die liggaam om korrek op te tree. En hierdie goed moet voortdurend aangevul word. Peer, hoe lang moet ek kolostrum gebruik? Peer, hoe lang moet ek volbeksuur gebruik? Dan skrik hulle mors dood. Hoe lang moet ek nou probiotika gebruik? Ek hou nog nie van kefir nie. Hallo? Vir altyd. Want dit moet vir altyd aangevul word. En as een van hierdie belangrike sel of onthou al hierdie goed, as dit gebruik word, is daar afval. En hierdie afval moet uitgeskei word en afgeskei word, gaan na jou lewer, na jou niere toe, en dit moet in die liggaam uitgeskei word. En as dit nie uitgeskei word nie, selfs 1% daarvan, dan is die ou wasvrou bekruiper, dan wag hy vir jou in, om vir jou te brand met sy drievurk, vlam, oralste waar jy nie pyne en skete wil hê nie. En dit is die hierdie afval wat jy in jou liggaam versamel, jy is die oorsaak van vele siektetoestande en ernstige, ongewenste lichaams skete en gevalle. Toch is daar min verbruikers wat die lig gekry oor die gebruik van suiker, moderne kosse en preserveermiddels, gevaarlike voedselsoorte wat hulle eet. Min vra die vraag af, wat doen hierdie aan my biologie of aan my kind se biologie of aan my dier se biologie? Tanya, dan bou daar 'n produk in die liggaam op. Een enkele afvalproduk. En dit is uriensuur. Afvalstowwe. En jy bou daai konsentraat van hierdie goed op en dit brand die lewende hel uit jou uit, man of vrou. Jy is van niks gewaarborg nie. En as jy in lalaland dink dat jy dink 'n ou pilletjie gaan hierdie job vir jou doen, nee. Jou liggaam, jou biologie moet hierdie funksies verrig en nie 'n pilletjie wat die spilletjie moet onderdruk nie. Uriensuur is die finale afgebreekte van purien, wat natuurlike chemikalie is wat in die liggaam gevind word. Wanneer die liggaam purien deur natuurlike werkinge afbreek, vorm dit uriensuur. Uriensuur word deur die niere en deur maagwerkings uitgeskei. Baie voedselsoorte is bronne van purien: lewer, kelp, vissoorte en ook
oormaat aankom. Purien kan ook in die lichaam vorm wanneer die lichaam se DNA afgebreek word. Uriensuur kan ook opbou weens medikasie, soos diureticums, aspirine, niacin. Hoë uriensuur se bydra tot vetversameling is enorm. Tanya, ons is by uriensuur en ek wil hierdie ding oor en oor beklemtoon en ek dink ons gaan dalk 2 of 3 programme oor hierdie ding maak, maar ek moet dit beklemtoon. Ek wil hê mense moet hierna luister. Nie dink dis medikasie wat hierdie probleem oplos nie. Jy is instrumenteel tot die afskeiding en uitskeiding van uriensuur. Ek beklemtoon dat die mens, die hele biologie van 'n mens kan ontwrig word deur een enkele afvalproduk, naamlik uriensuur, en dit is omdat die liggaam purien vervaardig. Purien is wanneer die liggaam ook die DNA wat afgebreek is in die liggaam wil uitskei en opbou weens veral medikasie. Hoë uriensuur by mense wat gewig aan sit is 'n enorme belangrike faktor en niemand praat daaroor nie. Daar's 'n direkte korrelasie en verband tussen hoë uriensuur en die mense wat gewig wil aansit. Hoë uriensuur bevorder insulienweerstandigheid. Ons het nou daaroor gepraat. Insulienweerstandigheid en veroorsaak dat minder urine uitgeskei word, wat op sigself vele probleme veroorsaak. Onder andere ongecontroleerde waterretensie, ons het gepraat van lymfvatstelsel en die voete, en vele ander verwante mediese toestande wat pilletjies en stroopietjies en allerhande slim mense symptomaties behandel, behalwe om die probleem aan te spreek.